Hallo, namens ons almal hier by die weeklikse span. Daar het 'n hele paar reëlings verander van laasweek af, veral rondom die kursusse. Kom ons gaan loer. Staan julle op trou? Ons nooi julle na ons huweliksvoorbereiding kursus wat plaasvind maandagaande vanaf 1 Februarie tot 8 Maart om 7:00. Hierdie keer vind dit plaas op Zoom. Bespreek solank jou plek by Amanda by die CMR kantoor om seker te maak dat jy die skakels na die Zoom byeenkomste kry. Bespreking sluit 27 Januarie en is nou gratis. Ons eerste doopkursus van 2021 vind plaas op donderdagaande van 18 Februarie tot 4 Maart. Al drie hierdie datums moet bygewoon word. Hierdie kursus gaan nou om 7:00 die aand via Zoom plaasvind. Alle navrae en inskrywings moet gerig word aan Domie Magie om seker te maak dat jy die regte skakels ontvang. Volgende Sondag, 31 Januarie, is ons jaarlikse altaarfees. Domie Leon sal hierdie geleentheid wat in diepste 'n verbintenisfees is, lei. Ons wil jou hartlik uitnooi om vir hierdie aanlyn diens in te skakel om 9:00 die oggend op beide Facebook en YouTube. Ons jaartema vir 2021 is Volg die voetspore. Onthou wie ek is. Die fokus van jaar, meer as ooit van tevore, is op Jesus, die opgestane Here. Daarom ons jaartema. Daar is kalenders in boekie en hangformaat beskikbaar. Dit is gratis en almal is welkom om dit hier by die kerkkantoor te kom haal. Weekdae tussen 8 en 1:30. Die jeugbediening skop 2021 aanlyn af, Sondag die 31ste Januarie om 5:00 die middag. Jy kan die dienste op hulle Facebookblad en YouTube-kanale volg. Hou ook hulle sosiale media platforms dop om uit te vind hoe om te registreer, hoe die jeuggroepe gaan werk en hoe hulle beplan om jou in 2021 te bedien. Herinner asseblief jou tiener om nie hierdie geleentheid mis te loop nie. As jy 'n hart en passie het vir jong mense en wil help vorm aan die volgende generasie gelowiges, wil ons jou vra om aan te meld as jeugwerker vir 2021. Studente, jong en ou werkendes is almal welkom om deel te vorm van die jeugspan 2021. So as jy geroep voel om die volgende generasie te bedien, op watse manier dit ook al mag wees, kontak asseblief vir Dominee Christian vir meer inligting. Ten spyte van die kerk wat nie mag eredienste huisves tydens die huidige vlak 3 regulasies nie, wil ons jou nog steeds aanmoedig om jou kind of kinders in te skryf vir ons kinderbediening van hierdie jaar. Die registrasies werk as volg. Slegs nuwe kinders wat vir die eerste keer by NGE Ladderspark se kinderbediening aansluit, van peuters tot graad 6e, moet 'n aanlyn vorm invul. Die skakel na hierdie vorm is op al ons sosiale media platforms, webwerf en geskrewe weekliks beskikbaar. Kinders wat verlede jaar reeds ingeskryf het, se inligting word net so oorgedra na die volgende graadgroep. Indien jou kind reeds ingeskryf was, maar jy 'n inligting wat dalk verander, kan jy 'n e-pos skryf aan ngep.kinderbediening@gmail.com en ons sal jou inligting gaan regmaak op ons vorms. Hierdie jaar word die inskrywingsgeld verminder na R50 per kind en dit gaan vir hulpmiddels. Vir verder inligting oor inskrywings en die betaling, loer gerus na die geskrewe weergawe van weekliks. Indien jy betrokke wil raak by die kinderbediening, kontak gerus vir Dominee Magie. Jy kan betrokke raak as groepleier, aanbieder, adminpersoon of as klankpersoon. Geniet julle week, sien weer volgende keer.